Reg, so as ek nou my somformule gaan aflei, dan gaan ek begin en ek gaan vir Sn neerskryf, presies soos wat ons nou net gedoen het daar met daai ry. Ons skryf die ry neer soos wat hy daar staan. So my eerste term vir Sn is A. My tweede term vir 'n meetkundige ry is A mal R. Die derde term is AR kwadraat. Die vierde term AR tot die mag 3. En dan gaan ons so aangaan en dan kom ons by ons laaste term AR tot die mag N minus 1. Dan gaan ons net soos wat ons nou net gemaak het, maal met die konstante verhouding. Nou die konstante verhouding is soos nou die hele tyd maal R, maal R, maal R. So ek gaan hier sê R maal Sn. En nou maal ek elke term met R. So ek vat vir A maal met R, dan kry ek A maal R. Skryf ons hom net onder daai neer. Dan vat ek vir A maal R maal met R, dan kry ek AR kwadraat. Vat ek AR kwadraat maal met R, dan kry ek AR tot die mag 3. En dan gaan dit so aangaan en dan kom ek hier so by die term net voor hierdie ene, AR tot die mag N min 2. En as ek hom maal met R, dan kry ek daai term, AR tot die mag N minus 1. En dan kom ek met my laaste term AR tot die mag N minus 1. En as ek hom maal met R, dan moet ek 1R daarby plus. So N minus 1 plus 1 beteken ek gaan net kry AR tot die mag N. En dan gaan ek die twee terme van mekaar aftrek. So, jy kan of die onderste een en die boonste een van die boonste een aftrek, of andersom, dit hang af wat hulle hier vir jou vra. Ek het nou altyd gevra, so ek gaan nou sommer sê Sn minus R mal Sn. Dan kry ek A minus 0 is net A. Hierdie gaan almal uitkanselleer, so hulle word almal 0, en dan onthou, hier so staan 0 minus AR tot die mag N, so jy gaan 'n minus AR tot die mag N kry daar aan die einde. Dan haal ons vir Sn gemeenskaplik uit, dan bly hier 1 minus R oor. Hier haal jy vir A gemeenskaplik uit, dan bly daar 1 minus R tot die mag N oor. En dan deel ek met 1 min R om vir Sn te kry. So my somformule is dan A mal 1 min R tot die mag N of 1 minus R. En as hulle die ander ene wil hê, dan beteken dit eintlik maar net die hakkies is omgeruil as jy daar gaan kyk. So al wat ons doen is ons haal 'n minus daar en 'n minus daar uit en dan draai daai twee net reg. So dit gaan ook gelyk wees aan minus A maal met R tot die mag N minus 1 op minus R minus 1. So ons haal 'n minus daar uit en ons haal 'n minus by hierdie ene uit. Dan kanselleer die minusse mekaar uit en die antwoord is dan presies wat hulle soek vir die tweede ene. En dan is dit natuurlijk belangrik dat R nooit 1 kan wees nie, want as R 1 is, gaan ek deling deur 0 hê, en dit is hoekom R ongelyk aan 1 moet wees, vir alle meetkundige reekse wat ons kan doen. Kijk, ons kyk na die voorbeelde. Daai enetjie sal dit vir 4 nog 5 punte tel in die eksamen, jy moet hom kan aflei. Dit is 'n teorievraag.
Vir die meetkundige reeks is daar net een somformule. Jy kan hom enige kant omskryf. As jy kyk op 'n formuleblad, dan sal jy ook hom daar kry. So kyk, ons gaan sommer daar terwyl ons nou van die formuleblad praat. So al jou som en rekenkundige rye staan hier. So hier is jou rekenkundige ry se ende term. So daai enetjie is jou rekenkundige reeks. Hier is jou somterm vir jou rekenkundige reeks, en onthou die een wat nie op die formuleblad voorkom nie, wat jy moet ken, is die 1 op 2 mal a plus l. Hy is nie hier nie, moet jy leer. So as jy wil, kan jy hom daar vir jou byskryf, maar hy gaan nooit op die formuleblad wees nie, so daai enetjie moet jy ken. So dis jou rekenkundige rysinne. As jy heel bo op jou formuleblad kyk, sal jy sien, daar is ook jou vierkant formule, wat ons gebruik om vir x op te los. So hy is ook op jou formuleblad, daar een daarbo. Dan sit al jou saamgestelde rentesomme en enkelvoudige renteformules wat ons daar kry. So enkelvoudige rente, waardevermindering, daai enetjie, waardevermindering op verminderde saldo, en dan die laaste ene daar, so jou saamgestelde rente, so hulle is ook daar. Dan hierdie enetjie is dan ons meetkundige ry se ende term, en daar so staan dan jou som tot n terme van jou meetkundige ry. So hulle gee dan vir die 1 met r tot die mag n min 1 op r min 1, maar jy kan hom andersom ook skryf, 1 min r tot die mag n op 1 min r. Maar dit is die ene wat op die formuleblad voorkom. Okay, dan sal ons later kom by die ander een wat ook daar is. Goed, so hulle sê, jy moet die som van die eerste 7 terme in die meetkundige ry bepaal. So jy weet wat jou n-waarde in die eerste plek is, jy soek 7 terme se som. Jy weet hierso wat jou a-waarde is, dis 3. En jy weet ook wat jou r-waarde is, want jy maal die hele tyd met 5 om die volgende ene te kry. En daar het jy dan alles wat jy nodig het, want die onbekendes is net a, r en n, wanneer ek met my somformule moet werk. So ek gaan sê die som tot n terme is dan a maal met r tot die mag n min 1 op r minus 1. En dan werk ek uit wat die som tot 7 terme. En dan vervang ons net alles in. So in a se plek sit ek my 3. In r se plek sit ek my 5. In n se plek is 7. Minus 1. En dan onder die lyn het ons ook vir 5 min 1. Right, en dan gaan ons hom net so insit op die selfrekenaar, soos wat hy daar staan. En ons kry ons som vir hierdie een is 58.593. By nummer 2 vra hulle dan ons met die som bepaal van 516 tot by 655.360. So voordat jy die som kan uitwerk, moet jy eers weet hoeveel terme daar is, net soos wat ons by die rekenkundige reeks gehad het. So jy gaan eers werk met die ende term. Is a maal r tot die mag n minus 1, want hierdie is ons nou maal 2 maal 2 maal 2, so is nou 'n meetkundige reeks, so gaan jy die ende term van 'n meetkundige reeks gebruik. Vervang in Tn se plek my laaste term. Vervang my a in met 5 en my r met 2. En dan los ons vir n op. So eers gaan ek deel met die 5.
En dan kry ek daai priemfaktore. Is dan 2 tot die mag 17. En dan kan ek sê, maar my grondtalle is dan gelyk, so n minus 1 is 17, en daarom sal n gelyk wees aan 17 plus 1. So daar is 18 terme in hierdie ry. En as ek dan nou weet hoeveel terme daar is, dan kan ons dan nou volgende uitwerk wat die som van die aantal terme is. So, som tot n terme is dan nou weer a r tot die mag n minus 1 of r minus 1. Ek soek dan die som tot 18 terme, so vervang my a waarde weer in met my eerste term, dit is 5. Ons r is maal 2 die hele tyd, so 2 tot die mag 18, minus 1, en ons deel dit dan aan die onderkant ook met 2 minus 1, wat eintlik dan maar net 1 is. En dan kry ek 1.310.715 vir die som van die 18 terme.